Vandaag is Kersdag, Groot Groente Uitdeel. Die organisatie is ek allemaal besluit, hulle met 11:30 die wees, so dat hulle allemaal mekaar kan leer ken en sien wie doen wat daar buitenkant. Kers is ook een tijd van feestvier. So met lekker kos en dan kan hulle teruggaan en dan hulle mensies na wie hulle omsien kos gee. Ons gee van toerandse klere, vleis, groente en vrugte aan minder bevoorregte mense. Ons gee dit wel nie direk aan hulle nie, maar aan organisaties wat allemaal geregistreer is by Terugploeg. Ek is van Eljado Huis in Piemont, vir 2 jaar daar in die Weste. Ons versorg op die stadium so 32 gesinne, so ons amper 100 mense, wat ons elke dag koorkospakkies gee. En dan weekliks veel vir groente, ons kry hier en daar groenteskenkings en dan huge van julle, wat ons verskriklik baie help. Ek is Dani van Grace Valley. Ek wil net sê, vir dit wat vandag hier gebeur is amazing. Vir mense wat omgee vir ander mense en voeding voorsien vir die mense wat dit nodig het. En Terugploeg is altyd daar vir ons en hulle is nie die eerste keer wat ons hier is nie. Hulle is altyd daar vir ons en hulle doen baie goed vir die mense daar buite ook.